Okay, hierdie is nou een van die slaapkamers. Ja, dis veronderstel die hoofslaapkamer te wees, maar dit wissel het mense kan maar net uit die site uit. Okay, hy het 'n klein laaikassie, maar hy het nie 'n hangkas nie, so Ja, nee, dit nie maar my ma hulle het, so hulle het hangkaste. Maar nee, kras, so dis nie. Okay. So die vensters lyk. Hierdie Dis nou gebou weer die hier langs aan, uitsig na buitekant van die slaapkamer af. Dit was 'n Okay. finansiële plek 'n slegte naam. Okay, dis die gang, En wat ons gebeur is nuwe teëls in. Loop nou uit die een slaapkamer uit. Hier is die ander slaapkamer, so die plek het twee slaapkamers. Dit is baie groot, dis ou tipe woonstelle. En dan hierdie stoep is toegemaak. Ek sal nou omloop na hom toe. Okay, dis die kombuis. Hy is heeltemal leeg. Hy het 'n pantry kas. Verder is hy leeg, maar ons kan hom mooi maak. Ons kan ons eie rakke en goed in sit. Hy kom sonder 'n stoof. So ons sal moet 'n stoof kry. Okay, en dan het hy net daai een kassietjie. Dis die wasbak. Hulle is nog besig om die woonstel skoon te maak, so is nog nie heeltemal klaar nie. Maar dit is baie netjies. Okay, en dit is nou die badkamer. So ek sê, dit is 'n ou woonstel, maar alles is mooi skoon. Hulle is nog besig om skoon te maak. Hier is niks wat 'n ou nie kan regmaak nie. Wasbak lyk 'n bietjie oud. Ek meen, dit is 'n ou wasbak. En dan die bad is ook taamlik oud, maar hy is skoon. Okay. Die bad en dan het hy so 'n hangrakkie ding waar jy seker jou handdoeke en goed kan maak om droog te maak. Droograkkie. En dan het hy 'n stort. Mens kan 'n stortgordyn hier opsit as jy wil stort. Die bad het handvatsels wat mens kan help om op te staan. Okay, hierdie is die sitkamer. Nou, hy het hierdie blokkiesvloere, hulle het nou net die matte afgehaal, so die blokkiesvloer lyk bietjie beroerd. Ek weet nie of mense voor julle intrek dalk net met 'n skuurmasjien hier. Ek kan gou hierdie vloer skuur en oor polish en dan kan mens net 'n mat opsit. Dit is eintlik 'n mooi vloer, hy is net bietjie vuil op die oomblik. Dit is nou die deur wat uitgaan na buitekant toe. Ek gaan nou verder afneem. Okay, dan as mens nou uit die sitkamer uitgaan, en so is die stoep, is 'n toegemaakte stoep. Soos julle kan sien is hulle nog besig om te verf en te kere te gaan. En ja, het vensters reg rondom. Ek reken pappa kan maklik amper eintlik pappa se boontjies hierso sit, want hierso is verskriklik baie spasie. Kyk hierdie hengse stuk spasie hierso. Daarso, ek gaan nou van die ander hoek af neem. Dis nou die hele stoepie. Ek staan nou hier in die hoek uit, so hoekie hierso. Adrian wil so graag met my praat. En dis nou meneer van der Walt, hy is die opsigter, meneer van der Merwe, hy is die opsigter, en mevrou Cronje en juffrou Pretorius. Ek het mos sê meneer van der Merwe. Ja, ek maak mos myself reg gemaak. Okay, nou hierso buitekant is Pretoriusstraat. En daar in die verte is Sunnyside. Hier's baie, baie ouete huise en aftree woonstelle hierso. Die meeste van hierdie woonstelle het aftree mense in. Daai een daar oor kan die straat, wat ek nou na toe wys, dis ook 'n aftree woonstel. Saartjie se maale bly in die blok net agter hierdie blok. So Pretoriusstraat kan seker maar bietjie besig raak, maar ek dink as mens eers gordyne in het, gaan dit bietjie stiller wees. Okay, hierso is nou die gangetjie. Oupa gaan nou met jou praat, hoor. Gangetjie daaronder is 'n tuin wat nogal taamlik mooi geonderhou is. Ek sal nou 'n bietjie foto's van dit neem. En dis nou maar die woonstelle. Hierso is 'n trap wat afloop onder toe. En daar aan daai kant is 'n lift. Dit is nie 'n groot lift nie, is 'n klein lift. So ek weet nie hoe gaan ou trek nie, ons sal goed by die trappe moet opdra. Maar ons sal 'n bietjie spierkrag kry. En dis nou maar hoe dit lyk. Baie nice. Die plek word baie goed onderhou. Alles is mooi skoon. Okay. So hier is nou die ingang, soos mens inkom met die woonstelle. Met die tuintjie. Is nou hier die vierkant. En dan die hele woonstel daar bo in die hoek. Daarso. Ek moet sien waar wat van die bad. Dis waar mens inkom. Hulle is nou verskriklik besig om te verf en te kere te gaan. Hierso die plek is taamlik netjies, hoor. En dan hierso is die lift. O nee, daar is hy, sorry. Daar is die lift wat na bo toe gaan. Adrian dans nou eers vir julle. Dans, Adrian. Adrian dans nou eers vir julle, dat julle 'n dansfoto ook van haar kan hê.